Op Dinsdag 23 Augustus lees ek vir ons uit Matteus 5 vers 43. Jy het gehoor dat daar gesê is jy moet jou naaste lief hê en jou vyand haat. Maar ek sê vir julle julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg sodat julle kinders kan weet van julle Vader in die hemel. Ek dink hierdie teks bly vir almal van ons seker die moeilikste ding om te doen. Hoe kry 'n mens die diepgewortelde gevoelens en emosies vir mense wat jou lewe bedreig om te verander? Nie eens gepraat om liefde aan jou vyande te betoon nie. Daarvoor is ons eie wil te swak. Dit is juis miskien hier waar die woorde bekering weer vir ons op nuut betekenis kry. Om radikaal weg te keer van hoe ons vandag oor mense voel en dink en dan deur God na dieselfde mense te kyk en toe te laat dat God ons gedagtes en gevoelens kom verander. Nie net keer na God of bekeer na God nie, maar dat God ons letterlik op die einde weer omkeer na mense toe. Dis 'n baie interessante gedagte. Ons sê altyd ons bekeer ons na God toe, net dat God ons weer na mense toe keer. Neem daarom tyd met die volgende vraag. Wie is die mense vandag? Nou wie die Here jou wil wys. Nou wie jy vandag toe moet kyk. Watter gesigte kom by jou op? Wat wil die Here jou vandag hier deurkom wys? Nou die moeilikste vraag. Is jy bereid om toe te laat dat dit jou gevoelens en emosies kan kom verander? Hierdie verandering is wel moeilik, maar altyd een van die kragtigste veranderings wat die Here ooit in jou lewe kan bring. Dat die Here ons bekeer na hom en na mense. Kom ons bid saam. Here, dit is nie vir my moontlik om vanuit my eie krag en perspektief die veranderinge aan te bring wat ek weet U vandag van my vra nie. Daarom dat ek wel na soveel jare U kind is en u my Vader noem, nog nodig het dat u my elke dag weer kom bekeer weg van my sterk emosies en gevoelens wat daarmee saamloop na u toe in die einde weer na mense toe help my daartoe om vandag skielik anders te kyk na die wat ek vyande noem gee my vandag insig in die mense wie se name op my vyandlys is gee my die wysheid om teener hulle vandag op te tree en help my om so nuwe gestalte te gee aan die geëikte woord wat ons stukkels liefde nou. Amen.